Ek is nou regtig by die Queens van die plaas. I mean, hier is 'n hotel, net met baie vere. Kyk hierdie amazing lêplek. Hulle klim letterlik net hier in. Sy lê haar eier in absolute saligheid. Klim dan weer uit. Hierdie girls werk harder as meeste mense op 'n Maandag. Kyk al hierdie spasie. Ek en hierdie girls, ons verstaan mekaar. Ons deel dieselfde energie, nê? Nee. Eet, slaap en kla. Ons vra nie vir juwele en blomme nie. Ek vra net vir 'n omelet en hulle produseer elke liewe dag. Ek sê vir julle, ek kom as 'n hoender terug in my volgende lewe. Ek bedoel, jy word wakker met die son op jou vere, kos op jou snavel en jou enigste verantwoordelikheid is om 'n perfekte eier te lê. Maar ek wil dieselfde eienaars hê as hulle. Ja, hulle kry baie liefde, aandag, hulle kos wag, hulle water wag. Nee, hulle is so vry soos 'n voël. Hoorie dame, dit gaan nie oor hoeveel eiers jy lê nie. Dit gaan oor hoe jy klop terwyl jy daai eier lê. Hoor jy? Verstaan jy? Okay. Hierdie is nie net 'n eier nie. Dis 'n golden investment. Dis plaasvars, topkwaliteit. Dis 'n premium grass-fed, gluten-free, carb-friendly, keto-approved, Banting certified eier. Luister die manne, daar is niks so seksie soos 'n man wat kan braai nie. Maar 'n man wat vir jou kokkedoor free range eiers koop, dis nog seksier. Dis soos braaivleis met 'n trustfund. Ja girls, julle weet, daai tipe man laat jy nie gaan. Daai is husband materiaal of ten minste breakfast materiaal.